getuienis van een Amerikaanse gemeente, hy is een van die grootste gemeentes in Amerika, ek wil nou die name noem, maar julle sal weet, as ek die name noem, is julle een baie bekende gemeente en gemeenteleier. Een paar jaar terug, toe begin die gemeente geweldig te groei, en hulle wil toe uit die gebouw uitgaan waar hulle is, want het is te klein, hulle wil een sportstadion koop, wat 87.000 mense kan huisves. En toe ek nou dit hoor, toeskakel ek nou aan, want ons is ook bezig om eiendom te koop, en ek doch toe dalk vir die Here met my praat, die ouse getuienis, en ek luister dit toe, en dit is toe baie eenvoudig, maar hy sê een interessante ding, wat een proces by my in die gang gesit het, wat nog altyd aan die gang is. Nou, daar is altyd een geveg in die gees, if you try to possess the land. Hoor wat ek sê, in die fysische, in die geestelike, when you try to possess the promised land, there's resistance. Dis in die gees so, dis in die fysische so, as een gemeente eiendom wil koop, in die fysische, there's a resistance when we try to possess land. In die gees, wanneer die Here ons roep vir nuwe dinge, en ons penetreer areas, waar ons voorheen nog nie was nie, there's a resistance in the spirit. En nou bid die gemeente in Amerika, want het is een massieve transactie, en is groot geld, en hulle het baie belangegroepe se toestemming nodig. Nou is daar twee ouwens, in die besluitneming lichame van die stad. Maar die twee ouwens, hulle is baie invloedryk, en hulle is deel van die paneel wat moet besluit, wat die goue het moet gee vir hierdie transaksie. Maar hierdie twee ouwens is in die wereld. Hulle is die sociale reëse van die stad. Hulle party. Hulle is bekend daarvoor. En hulle hou funksies en geselligheden by hulle huise, dan nooi hulle die hoes hoe, en dan gebeur snaakse goed by die funksies. Maar vir een of ander rede, in die gesprekke, in die onderhandelings met al die belangegroepe, begin die gemeenteleier agterkom, maar hierdie twee ouwens van al die manne, is my ontsettend goedgesind. Hulle ondersteun my, hulle wil my help, hulle back die transaksie, en hulle wil hulle invloed gebruik, om die ding te laat deurgaan. En hy gaan naar die Here toe, en hy sê, maar Here, dis soos olie en water, ons en die twee manne, ons hoort nie by mekaar nie, ons drink hier dieselfde stroom uit nie, hierdie is sondaars, hierdie mense is boots en all in die wereld, as jy hulle gaan gebruik om die transaksie deur te trek, begin ek te wonder of ons reg gehoor het. Dis sy gesprek met die Here, en die Here sê vir hom, hands off, I can bring good out of whoever I want to bring good out of. Maak 'n lang story kort, hierdie twee manne was instrumenteel daarin dat hierdie transaksie deurgegaan het. My boodskap vir oggend gaan oor, los dit vir God om het op sy manier te doen. En jy verstaan nie, ek praat uit my eie failures uit. Ek het al soveel keer God geblokkeer wanneer hy dinge in my lewe wou doen, of in my bediening, of my alledaagse lewe wou doen, het ek al sy deurbrake geblokkeer, omdat ek die Here in 'n bok sit. En ek dink dis 'n algemene probleem, veral onder mense wat al jare op die Christian circuit is. Ek wil net 'n paar voorbeelde noem. In die Ou Testament gebruik die Here die prostituut Rahab om die volk van Israel te red. By 'n ander geleentheid gebruik die Here 'n donkie om met 'n profeet te praat. By 'n ander geleentheid in die Ou Testament gebruik God, luister na die een, Farao se dogter om te sien na Moses. Nou wie was Moses? Sy naam beteken uittrek, Exodus, uittrek. Elke keer as die mense vir hom Moses gesê het,
dan het hulle sy God-given purpose en calling en destiny in die Here oor hom gespreek, want hy sou die mense uit slavernij onder die juk van die Farao laat uittrek. God gebruik die Farao se dogter om na hom om te sien toe hy babietjie was. God werk dikwels totaal anders as wat vir ons logies en konventioneel klink binnen ons verwysingsraamwerk. En ons moet ons weer een keer net oopmaak to let God be God vir jou deurbraak in jou spesifieke situasie waar jy die Here voor vertrou. Ek wil gou iets deel uit Johannes 9 uit, rondom hierdie onderwerp. Johannes 9 gaan oor die genesing van die man wat blind gebore was. Nou, Jesus kom in hy dorpie, en die man wat blind was van geboorte af, hy is alom bekend by allemaal, hy het op straat gebedel, hy het die oorpak of die kledingstuk gehad, wat jy by die overheid gekry het, wat jou magtig om te bedel, om inkomste te verdien op die manier, omdat jy gebrek het, allemaal het geweet van hom, en nou is die disipels saam met Jesus, en hulle sien hierdie ou wat blind is, en hulle gaan met hulle joodse, wettiese achtergrond, gaan hulle na Jesus toe, en hulle vraag vir hom nou, Here, wie het gesondig? Het die man gesondig? Of het sy ouers gesondig? Hoekom is hy blind? Is het omdat hy gesondig het, of omdat sy ouers gesondig? Jesus sê vir hulle, nee man, dit is nie deur sy eie sonde, of sy ouers sonde, dat hy blind is nie. Hy is blind, sodat die werke wat God doen, in hom gesien kan word. Amazing antwoord. Nou die blinde man het geweet, Jesus is op pad. En hy het na alle waarschijnlijkheid geweet, Jesus het een reputatie. Sy reputatie loop hom vooruit. As hy in een dorpje of in een village inkom, en die mense vir hom gewag, het is die man wat siek is genees, wat blind is laat sien, wat doof is laat hoor, wat krepel is laat opstaan, wat dooi is uit die doodheid opwek. Hy het geweet, en hierdie blinde man het een verwachting gehad. En hy het vir Jesus gewag, en toe Jesus inkom, toe vat hulle hom na hom toe. Nou, sien hy die prentjie. Hy het een verwachting, hierdie blinde man. Maar hy het ook een persepsie van hoe Jesus in die verlede gewerk het. Jesus het baie keer fysiekes hande opgelê. Of hy het by een dooie se graf gaan staan en hy het gespreek. Dit was die algemene manier van doen. Dit was Jesus se modus operandi. Dis hoe hy gewoonlik te werk gegaan. Nou bring hulle die ou, hy staan voor Jesus, hy is blind, hy het die verwachting, hy het definitief ook geloof gehad, dat die Here hom gaan genees, en hy wag. Hy wag vir Jesus om te begin lewe spreek, genesing spreek, oor sy gestremdheid. Hy wag dat Jesus vir hom hande oplê. Maar weet jy, al wat hy hoor, onthou hy is blind, hy sien nie wat om hom aangaan nie, al wat hy hoor, hier spoeg iemand op die grond. En die persoon wat Jesus was, begin die spoeg en die grond te meng, en maak modder. En vat die modder, en smeer het op sy oë. Ek dink dit was een bepalende oomblik. Hy het verwag, Jesus sou iets soortgelyks doen, as wat hy in die verlede gedoen het, wanneer hy mense genees. Maar dis al wat hy hoor. En Jesus kom met hierdie totaal nuwe metode, en hy smeer die spoeg in die grond, die modder, oor sy oë. Hy kon op daai stadium, kon hy omgespring het, en gesê het, nee, dis nie, hierdie is fake, dit kan nie wees nie. Jesus het nog nooit voorheen so gewerk. Hy het geweet hoe die profete gewerk het. Elia het nooit die metode gebruik. Elisa het nooit die metode gebruik. Moses het nooit die metode gebruik. Dit was die eerste keer dat Jesus dit gedoen het, wanneer hy persoon genees het. Dit was onconventioneel, onorthodox, ontraditioneel,
so anders as wat enige iemand tot op die stadium ooit beleef het. Hy kon gesê het, wow, boys, haal die modder van my oor af, wat nou hier aangaan, maak nie vir my sin nie, dit pas nie in my verwysingsraamwerk nie, nog nooit hiervan gehoor nie, nog nooit gesien nie, dis weird. Ek kan nie dink dat dit God is nie. Maar hy maak die regte keuse. Dalk uit geloof, dalk uit sy desperaatheid, maar hy bly oop, hy bly ontvanklik, let God be God, en hy sit God nie in 'n boks nie, al is dit, jy kan vir jouself dink, as 'n geloofsgeneesheer vir my bid, en hy doen dit, ek wonder wat my reaksie sou wees, want dis weird, en hierdie ou bly oop, hy bly ontvanklik, en Jesus sê vir hom, gaan was die modder af, en toe die modder af was, toe sy gesig volkome herstel. Toe ek dit nou gister hierop sit en mediteer en lees en oplees en hier krap en daar krap, toe kom het by my op, die ou, ek weet nie of ek die toets sou geslaag het nie, hy is blind, nou kom smeer nog modder ook op sy oor, nou is hy verby blind, tot op die stadium het niks gehelp, het eintlik die ding erger gemaakt, maar hy bly glo, en hy laat Jesus toe, om op 'n onorthodoxe manier te doen, hoe hy dit wou doen. My vraag vir jou vanoggend, is jou hart oop, dat die Here op 'n ongewone, onorthodoxe, onlogiese, onkonvensionele metode, manier, jou deurbraak bewerkstellig. Hier is baie mense, wat die Here vertrou vir 'n deurbraak, of het nou finansies is, of besigheid is, of verhoudings is, of gesondheid is, mens kon het sien, mens kon het optel in die gees, hier is mense, wat desperaat is vir 'n aanraking, is desperaat vir 'n deurbraak. Ek sê vanoggend vir jou, een van die sleutels is, maak jou hart oop, vir watse manier die Here dit ook al wil doen, wie hy ook al wil gebruik, deur wie hy dit wil doen. Ons kan die Here blokkeer met ons verwysingsraamwerk. Wat interessant was, jy moet verstaan, dis 'n geweldige religieus geleide omgewing. Die mense van daai tyd, Jode veral, het 'n ontsettende wettiese ingesteldheid gehad. En een van hulle geliefkoeste wette was die Sabbat. Dit is so sterk gees, daar is vandag nog mense wat hunker na die Sabbat. Ek verstaan nie eens waar dit gaan. Maar hulle hunker na die Sabbat. Dit was 'n geweldige sterk ding. En interessant, Jesus genees hierdie blinde man, wat van sy geboorte af blind was, juis op die Sabbat. So dit was nie net 'n onlogiese metode nie, hy het ook een van hulle geliefkoeste wette oortree in die proses. En die fariseers is woedend, en hulle glo nie wat hier aangaan nie. Toe hulle hoor wat gebeur het, toe laat hulle die blinde man voor hulle kom, en hulle begin ondervra hom oor en oor en oor, en hulle sê vir hom reguit, ons glo nie dat jy blind was nie, en nou kan sien nie, en hulle roep sy ouers, en hulle vraag vir sy ouers, was die man van sy geboorte af blind, is dit julle seun? Ja, is ons seun, was hy van sy geboorte af blind? Ja, hy was blind, kon nooit in sy lewe sien nie, en hulle vraag vir die ouers, maar hoe is dit dan dat hy nou kan sien? En hulle sê, wel, ons weet nie, maar hy is 'n volwasse man, gaan vra homself, en hulle gaan vra vir hom, en hulle sê onder andere vir hom, maar jy sê Jesus het jou genees, weet jy dat Jesus 'n sondaar is? En hy antwoord die volgende, hy sê vir hulle, ek verstaan nie julle doktere nie, ek verstaan nie julle teologie nie, ek verstaan nie julle wette nie, wat ek wel weet is, ek was blind van geboorte af, en nou kan ek sien.
Game, set, and match. It's hard to argue with a changed life. Hierdie ou het min verstaan van die theologie, hy het min verstaan van dit wat die fariseers en die wetsgeleerdes en die skrifgeleerdes en die mense hulle mee heel dag bezig hou het. Hy het 'n belewenis gehad. Hy het 'n behoefte gehad aan 'n deurbraak, aan genesing, aan 'n oplossing, 'n ding wat hom van geboorte af gery het. En hy het 'n belewenis gehad, Jesus het hom 'n deurbraak gegee op 'n uiters onorthodoxe wyse. Hy het deurentyd oop gebly daarvoor. Hy het sy deurbraak ontvang en van toe af was hy 'n living testament. Jy sien die een rede, daar is ander redes ook, maar die een rede waarom God dinge doen op sy manier en nie op ons manier is plain en simpel, dan kry slegs hy die eer en die erkenning vir wat gebeur het. Ek wil net my persoonlike getuienis hier vir 2 minute ingooi. Hoe lank is dit nou? 22 jaar terug. Toe het ek 'n woord van die Here, profetiese woord. I call you for full-time ministry. I will raise you up, I will qualify you, I will equip you, I will educate you, and I will open doors for you. Trust me. En dis nou dit. Nou gaat ek aan met my werk. Staatsaanklaer, prokureur, en nou kom die gemeente story op, en daar word gekyk na ons, om die gemeente te lei. Ek het geen teologiese opleiding gehad. Ek het geen vorige ondervinding gehad. Niemand in ons familie, my pa was 'n Karoo boer. Ek het nie broers of susters of ooms of tannies of niemand wat in die ministry was. Die enigste wat blootstelling wat ek gehad het was die dominee wat by ons aan huis kom eet het. En so nou en dan sendeling uit Malawi wat by ons oorgeslaap het. Dis dit. Geen opleiding, geen vorige ondervinding. Niemand in ons familie in hierdie lyn nie. Ek sê vandag vir jou, as iemand na my toe kom, of my sê, ek is geroep om by die gemeente 'n pastoor te wees, ek het geen ondervinding nie, ek het geen opleiding nie, geen blootstelling gehad nie, maar ek het 'n woord van die Here. Ek weet nie of ek die ou gaan aansteel. Ek sou nie vanuit my verwysingsraamwerk vir Johannes Konrad 22 jaar terug aangestel het. Ek sou nie. Na sy manier. En baie mense het so gedink. My eie ouers het so gedink. My pa het baie goed bedoel. My pa het vir my gesê, jong, wil jy nie 'n sielkundige gaan sien nie? Ek sal betaal. God doen dinge partykeer op 'n onkonvensionele, onlogiese manier. En ek het net 'n stadium bereik, daai tyd waar ek sê, Here, ek gaan u nie in 'n boks sit nie, u weet is beter as my weet. U gedagtes is hoër as my gedagtes. U weet wat ek nie kan doen nie. U weet wat ek kan doen. U het die aand van 18 Julie 1987 vir my die woord gegee. So, hier gaan ons nou. En dis al wat ek gehad het. Jy sien, ja, dan wil ek eintlik ook net sê, voor dit, was ek nie die mees voorbeeldige jong boerseun wat 'n mens seker kon wees nie. Ons het gekuier. Ons het die dam onder die eende uitgeruk. Jy sou my op 'n Vrydag aand op 'n Saterdag aand op snaakse plekke gekry het. Toe ek so 3 jaar in die bediening is, toe loop ek 'n vriendin wat ons was so in dieselfde vriendekring op Stellenbosch. Sy is al getroud met 'n Brit en ek en Linda is getroud en ons het die gemeente begin en nou is ons in die bediening, ons loop mekaar op die strand in Stilbaai raak. En hallo, yes, hoe gaan dit nou? Jy is terug uit Engeland uit. Is jy nog by die praktyk? Ek sê nee. Ons pastor nou 'n gemeente. Toe kyk sy my so en sê sy is my Johan. En die mense glo jou. Nou ek vertel dit vir 'n rede. Jy sien, as jy
daar was toen je in die wereld was. Als jij geen opleiding hebt, als jij geen ervaring gehad hebt, als jij van nowhere afkomt, als jij weet waar je was, dan is het makkelijk om vir die Here die krediet te geven. Daar is niet een manier wat dit eerst bij mij kan opkomen, dat het my eie capaciteit is wat die goed laat gebeur het oor 20 jaar. Ik was nowhere. Als het die voor hom was nie, was ik een goner. Dat is my life story. Dink aan die blinde man. Hy was een levende getuie van die dag af. En hy het oopgeblei, onvankelijk geblei, dat die Here die ding doen op sy manier. En ek ervaar my gees, hier sit mense vanoggend, die rede hoekom jy nie jou deurbraak kry nie, is dalk pride. Dis dalk, jy beskou jouself as hierdie ervare, deurwinterde Christene, Christen, jy ken al die tricks of the trade, maar jy sukkel met dieselfde ding jaar na jaar na jaar na jaar. Is het niet dalk net moontlik dat die Here jou roep en sê, bly ontvankelijk vir my onlogische, onorthodoxe, onconventionele methode om jou bij jou deurbraak te krijgen. Ek gaan afsluit met Naaman, 2 Konings 5. Naaman was een militaire bevelvoerder. Hij was die hoof van die leer. Nou, die hoof van die leer is een baie senior man. Hy het geweldig baie invloed in enige land. Hij was die hoof van die leer. Hij het die achting van die koning geniet. Hij was een dapper soldaat, baie succesvolle militaire veldslag gehad. Maar toen raak hij melaats. En Naaman se vrou het 'n bediende gehad, jong meisie, nederig. Sy was gevangen geneem toe Naaman se troepe op 'n stadium in Israel oorlog gemaak het, en sy word gevangen geneem en sy word teruggebring na die veldslag. So beland sy by hulle in die huis en sy werk daar as 'n huishulp. En sy weet van die Israeliese profete. En sy gaan na Naaman toe, sy sê vir meneer, u kry swaar, u siek. Maar daar is een profeet, Elisa, in Israël. Als hy by hom kan uitkom, hy gaan vir hy kan genees, hy gaan hy kan help. Naaman vat het, hy is desperaat, hy gaan naar die koning toe, hy vraag toestemming, koning release om, koning geef hom een ambtelijke brief wat hy kan gaan oorhandig daar, en hy neem sy waan, sy perde, en luister nou, hy vat 342 kilogram silver, en 68 kilogram goud, en 10 stelle kleren. Vat hy saam met hom wat hy die persoon nou mee wil eer, want die persoon gaan hom gezond maak. Nou ry hy, gaan eers by die koning om, die koning sê, ek kan jou nie help nie, maar die profeet kan, van die koning af naar die profeet toe, nou stop hy met sy waan, sy perde voor Elisa se huis, julle sal dit kry in 2 Konings 5. Stop voor Elisa se huis, Elisa kom hier uit die huis uit nie, hier kom een ou van een ver land af, met sy hele konvooi, kilogramme silver en goud en geskenke om hom te eer. Elisa kom hier uit die huis uit. Elisa stuur sy dienstneg uit. Hy sê, gaan sê vir die man, hy moet om 7 keer in die Jordaanrivier gaan was, as hy gesond word. Naaman reageer soos die meeste van ons sou reageer het. Hy vat offense big time. Hy vererg hom bloedelik. Hy jaag daar weg, hy trek daar weg met sy wa en sy perre, die tyre skree. En hy sê, en hoor gou hierso, in vers 11, hy sê vir sy mense, ek het gedink, Elisa sal ten minste uitkom en die naam van die Here aanroep en vir my hande oplê, en sy hand heel heen en weer oor my beweeg, oor die aangetaste dele van my lichaam beweeg, en dan sal die Here my gezond maak. Jy sien, hy het self een verwysingsraamwerk gevorm van hoe God gewoonlik werk.
Hy het 'n vooropgestelde idee gehad en aanvanklik dop uit die toets, toe Elisa nie te werk gaan soos wat hy verwag het nie, daar klim hy in sy wa en hy laat waai. Woedend. Sy mense praat hom om, hulle sê vir hom, as die ou vir jou 'n moeilike opdrag gee, dan sou jy dit dalk gedoen het. Nou gee hy vir jou so 'n maklike opdrag, doen dit, jy het niks om te verloor. En hy draai om. En hy gaan was hom 7 keer in die rivier, in die Jordaanrivier. En toe hy die 7de keer uitkom, toe sy blakend gesond. 2 Konings 5 sê, toe sy vel weer so jonk, soos 'n jong seunsin. En hy gaan terug na Elisa toe en hy wil vir hom die geskenke gee wat hy gebring het. Elisa wys dit van die hand, hy sê, dis die Here wat dit doen, ek wil niks hê nie. En Naaman het toe 'n stuk grondgebied gekry en hy het net offers gebring aan die Here en hy het teruggegaan met 'n getuienis dat die God van Elisa is die enigste God wat leef. Nou jy sien, daar's 3 woorde wat hom byna sy deurbraak gekos het. En jy kry daai 3 woorde in vers 11 toe hy woedend in sy wa klim en wegjaag. Hy het gesê vir sy mense, maar ek het gedink hy sou daarom die naam van die Here aanroep, hy sou daarom hierdie werkswyse volg, hy sou vir my hande oplê, hy sou so te werk gaan. Ek het gedink dit sou so gebeur. Dit het hom amper sy genesing gekos. En dis my boodskap vanoggend. Dis wat die Here op my hart gelê het. Moenie dat daai 3 woorde en jy doen dit dalk onbewustelik. Dis dalk net 'n ingesteldheid wat posgevat het oor jare. Moenie dat daai 3 woorde, ek het gedink, dis hoe die Here gaan werk. Jou van jou deurbraak beroof. Amen.